Ek wil begin met die teksvers in Psalm 16 vers 5 wat die volgende sê: Here, U is my lewe, U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. Die ding is, alles hier op die aarde waarvoor ons leef, is tydelik. Maar ons leef asof dit vir ewig is, asof dit alles is. Maar wanneer ons God se genade smaak, verstaan ons wat genade is. Dan verander ons hele persepsie, ons hele dryf waarom ek leef en waarom ek opstaan in die oggend en waarom ek gaan slaap, met die watse gedagte ek het wanneer ek gaan slaap. En daarom wil ek vir jou vraag, wat is die motivering waarom jy in die oggend opstaan? Want baie keer is dit goed wat ons tydelik is en nie dit wat belangrik is, waaroor die essensie van die lewe gaan nie. En dan wil ek vir jou ook vra, met watter gedagte gaan slaap jy? Want is dit vol bekommernisse? Is dit vol die daaglikse dinge wat jy beleef het in die dag? Of is dit vol van dit wat God se genade vir jou daardie dag beteken het? En ons dryf jou in hierdie lewe, moenie wees die tydelike dinge en dit wat kortsigtig is nie, maar dit wat ewigwaardig is en dit wat belangrik is, moet die dryf wees, waar agter my lewe is. Ja, dit is makliker gesê as gedaan. Vir alles daar challenges in die lewe is, vir alles daar dinge is wat ons geweldig uitdaag in hierdie lewe, is dit so noodsaaklik dat ons weet dat, of verstaan dat God ons dryfveer is en ons lewe is. Maar om te verklaar dat God ons lewe is, bring veiligheid in hierdie die mekaar wêreld waarin ons leef. En daar moet ons die anker vind. Daar moet ons weet dat ongeag van wat, God is ons lewe. God is dit wat maak dat ek wil opstaan in die oggend. God is die rede dat my dag vol was en ek die aand my kop op 'n kussing neersit en dit was 'n suksesvolle dag. Maar ek wil vir jou vra, kan jy vandag 100% verklaar dat hy jou lewe is? Want jy sien, ek en jy maak hierdie verklarings in ons lewens. Ons sê God is alles. Ons sê dat ons hele lewe toegewy is aan hom. Maar getuig ons lewe van dit. Wanneer ons gechallenged word, wanneer daar dinge oor ons pad kom, kan ons vandag ten volle 100% verklaar dat hy alles is in my lewe. Kan ek opstaan wanneer die vyand nader kom, wanneer alles van my weggeneem is, wanneer die siekte oor my verklaar is, wanneer ek niks meer oor het nie, kan ek verklaar dat God is my lewe? Of is hy my lewe net wanneer dit my pas, wanneer dit goed gaan, wanneer ek 'n report het van alles is goed en honkie dooi met jou, kan jy nog steeds verklaar, 100%, hy is jou lewe, al verloor jy alles. Ek wil vandag jou uitdaag met hierdie gedagte, om vandag te sê, maak nie saak wat nie, Here, soos jy op die psalm skrywe, U is my lewe. Kom ons bid saam. Here, ons weet nie altyd wat ek kan doen nie. Ons weet nie altyd ons drywere nie, ons motiewe nie. Maar Here, help dit ons om te besef dat en te verklaar en te bedoel dat U is ons lewe, deur die genade van die Here, wat vir ons die lewe gegee het deur Jesus Christus. Help ons om so lewe te leef, dat God is ons lewe, verander ons hele prentjie, ons hele houding van rondom die lewe.
dankie vir hierdie geleentheid dat ons kan inskakel by u lewe. Dis my gebed in Jesus naam.